Hartelijk goeie môre, liewe gemeente almal wat ingeskakel is. Ons nooi om saam met ons so enig liedjies te sing, die naam van die Here groot te maak, en daarna gaan ons vir u die woord bedien. So kom, sing lekker saam Sondag waar u is. Baie dankie. Saam te kan wees en die naam te verheerlik. Ons eer u en ons aanbid u in Jesus' naam. Amen. Goed, ons gaan saam lees uit Psalm 13 van vers 1 tot met vers 6 vir die musiekleier op Psalm van David. Hoe lank, Here, sal u my altyd weer vergeet? Hoe lang sal u vir my u aangesig verberg? Hoe lang sal ek planne beraam in my siel, met kommer in my hart oor dag? Hoe lang sal my vyandom oor my verhef? Aanskou tog, verhoor my Here, my God. Verlig my oë sodat ek nie in die dood inslaap nie. Sodat my vyand nie kan sê ek het hom oorwin nie. En my teestanders nie juig as ek wankel nie. Maar ek, op die goeie tierenheid vertrou ek. My hart sal juig oor die heil. Ek wil sing tot eer van die Here, omdat hy aan my goed gedoen het. Het het sover wat die woord van die Here betref. En die thema tussen môre met u oor gesels, met die geleentheid is, dis jou beurt, dis jou skuif. David vra hier 'n paar keer die vraag, 3 keer in haar eerste vers, hoe lank Here, hoe lank nog? En mens hoor amper die frustrasie en die ongeduld en die onsekerheid, die kommer wat daar in sy hart is. So typies mens, né? Ons soek elkeen vinnig antwoorde, ons soek vinnig resultate, en ons is self bereid om die Here aan te jaag,
as hy volgens ons ook so 'n bietjie te lank vat om daar uit te kom. Nou, ons wag dikwels dat die Here moet optree, maar eintlik is dit dank vanmôre jou en my skuif, jou en my beurt om iets te doen in 'n spesifieke saak. Ons bid baie keer vir herlewing, maar is ons skuif wat die Here verwag dat ons moet bekeer en sy aangesig moet soek en die verkeerde dinge moet laat staan. Ons bid baie keer vir verlossing, maar die Here sê dis ons skuif, ons moet in daardie verlossing begin leef. Ons bid baie keer en wag dat die Here iets moet doen en dan hoor ons nie sy stem as hy vir ons sê dis jou beurt, dis jou skuif, jy moet dan begin gehoorsaam, jy moet dan begin om te vertrou en op te tree en te leef volgens dit wat jy reeds weet. Wat ons moet verstaan vanmôre is dat die Here alreeds alles gedoen het aan die kruis. Hy het alles afgehandel, hy het alles geskenk. In ons lewe baie keer asof dit nog in die toekoms lê, asof dit nog ons deel moet word. Die Here het reeds ons verlossing bewerk. Ons moet dit leef. Hy het reeds vir ons vergifnis bewerk. Ons moet dit ontvang en aanvaar en ons moet op ons beurt ook weer gaan uitdeel. Hy het vir ons die Heilige Gees gegee. Daarom moet ons wandel deur die Gees. Dis nodig om te vra, Here, gee vir ons die Heilige Gees. Hy is daar, ek moet hom net begin volg. Hy het vir ons sy woord gegee, vir ons beloftes gegee. Ons moet net begin om te vertrou en dit implementeer in ons lewens. Hy het vir ons autoriteit gegee. Ons moet begin uitoefen. Hy het vir ons die reg en die vrymoedigheid gegee om te bid en enige tyd om toe te kan gaan. Ons moet dit waardeer en geniet. Dan vra ons nog steeds baie keer vir die Here daardie iets of daardie dinge en ons besef nie dis reeds ons nie en die Here het dit reeds in ons rekening gedeponeer en ons moet begin om van ons kant af te leef nie. Nou ons almal ken daardie frustrasie wat ons baie keer by die robot het en daai groen pylletjie begin te flikker en jy sit agter iemand en hy wil nie beweeg nie. Amper as jy hom kan sê dis jou beurt ry. Ek dink party ons doen dit 'n bietjie meer heftig. By geleenthede as dit, nee, of jy staan by die toonbank en daar is 'n kasregister oop en die persoon voor jou sien dit nie. En naderhand dan tik jy om sy skouer sê, jou beurt, jy moet skuif. Of partytjie met 'n speletjie, of dit nou skaak is, of dit nou waterspeletjie is, of Monopoly is, wat ook al, ons maak beurte. Daar's 'n beurt wat jy het om 'n skuif te maak. So wag die Here ook baie keer vir ons met groot geduld dat ons nadat hy sy skuif gemaak het, nadat hy sy beurt gehad het, dit ook moet begin doen. Daar staan ons 'n voorbeeld in die Bybel. Ons dink aan Elia wat op 'n stadium vir die volk uitgedaag het en vir hom gesê het: "As die Here God is vir hom na, as hy nie is nie, maak jou skuif. Besluit vandag wie jy wil volg." In Handelinge 1 vers 8 het Jesus gesê, wag in Jerusalem tot jy vervul is met die Heilige Gees en jy sal my getuies wees en toe gebeur dit. Waarvoor wag ons nog steeds? Dis ons skuif om te maak. Dis ons beurt om op te tree. Dieselfde het gebeur daar in Josua toe hulle die beloofde land ingetrek. Die Here sê vir hulle hoe hulle dit moet doen in Josua 3 vers 13. Josua 3 vers 13 gaan ons dit lees. Hy sê daar en net soos die voetsole van die priesters by die ark van die Here van die hele aarde dra, in die water van die Jordaan rus, sal die water van die Jordaan afgekeer word. Die water wat van die bokant afkom, en dit sal soos een wal bly staan. En dan in vers 15 lees ons die volgende, en net toe die draers van die ark by die Jordaan kom, en die priesters wat die ark dra, hulle voete aan die kant van die water insteek, terwyl die Jordaan vol was op al sy walle, al die dae van die oes, bly die water staan wat van die bokant afkom. Hulle sou dan nog daar gestaan het, as hulle besef het, dis hulle skuif om te maak het. Die Here het gesê, wat gaan gebeur, het vir hulle die belofte gegee, hy het die opdrag gegee, en toe was dit, hulle skuif. Net so, berei die Here baie keer vir ons dinge voor, hy maak baie dinge vir ons gereed, en dan wag hy vir ons, om op te tree, om daar die geloofstap te neem, en dan wag ons, en hy wag vir ons. Dawid se lewe was 'n lewe wat ons almal baie maklik mee kan vereensgewig, want hy het siekte geken
Hy het swakheid geken, hy het sonde geken, hy het stryd geken, hy het mismoedigheid geken, alles wat ek en jy ook ken. Dus het vergelijk met ons huidige situasie, miskien vanmôre, hoe lyk die huwelik, hoe lyk die werksomstandighede, hoe lyk die situasie by die huis, hoe lyk die algemene gemoedstoestand. Dan bevind ons is ook, miskien soos David in 'n vallei van verlatenheid en van wanhoop. John Phillips het eendag gesê, when we think all is finished, God has just started. Sometimes it is in our days of despair that God works best in our lives. Ons wil dit wil sê, Here moet iets niets of iets groots, iets besonders aan ons situasie doen, maar hy wil werk aan ons self. Hy wil werk aan ons swakhede. En as jy besig is met iets in jou lewe wat jy sukkel mee, dan is dit omdat die Here jou daar terugbring in daai ding toe, omdat hy werk aan jou swakheid. Ons wil baie keer, hy moet die komplikasies van die lewe wegneem. Hy moet het my makkeliker maak, hy gaan nie. Want hy wil ons karakter bou. Dit is jou skuif om te gehoorsaam, dit is jou skuif om te onderwerp, so die Here die verandering kan doen. Maar hy kan nie doen as ek onderwerp, as ek nie beskikbaar is nie. Ons wil baie keer, hy moet ons omstandighede verander, maar hy wil ons verander. Hy moet iets doen. Hy moet die skuif maak, terwyl hy wag vir jou en vir my en sê, dis jou weer, jy moet begin iets doen. Die twee gedagtes te vanmôre met jy wil deel, kom uit Psalm 13 uit, wat David gedoen het. Hy het 'n regte en 'n verkeerde skuif gemaak. En die eerste gedagte is, David se eerste skuif was 'n skuif weg van God af. In moeilike tye kan ons baie keer weg van die Here laat beweeg, 'n verkeerde skuif laat maak, as ons nie versigtig is. Dis wat David gedoen het. Ons kan vir jouself ook op in Psalm 13 vers 2 lees ons die volgende. Hy sê, hoe lank, Here, sal u my altyd weer vergeet? Hoe lank sal u vir my u aangesig verberg? David vra die Here, Here, hoe lank nog? Het die Here my vergeet? Hy maak sommer die aanname, God het my vergeet. Hoe lank gaan u my nog vergeet? Waarom is hy so stil? Waarom antwoord hy? En so maak ek en jy ook baie keer in ons swaar kry tye hierdie verkeerde afwydings, verkeerde skuif in ons kop. En ons aanvaar sommer die Here stel nie meer belang in my nie. Die Here het vir my vergeet, hy gee nie om dat ek vergaan, dat my besigheid vergaan, of wat alles rondom my vergaan. Vers 3, nog deel van David se verkeerde skuif, hy sê, hoe lang sal ek planne beraam in my siel, met kommer in my hart oordag, hoe lang sal my vyand om oor my verhef? Hy sê drie dinge in daardie tekstver ook, wat wys hoe op 'n verkeerde trant is hy met sy gedagtes. David skuif eintlik in hierdie proses, terwyl hy op die Here wag, terwyl hy dink God het vergeet, skuif hy na selfhelp toe. Dis een ding is wat ek baie keer ongelukkig oor raak, as ek hoor mense sê dit, want ek het dit nêrens in die Bybel al gekry nie. Dat mense sê God help die wat hulle self help. Dit staan nêrens in die Bybel nie. So, David skuif na kommer. David skuif na angs. Hy skuif na neerlaag in sy kop. En hy aanvaar sommer, hoe lank sal die vyand nog oor my heers? Hoe lang sal ek nog in hierdie toestand wees? Die Here het van my vergeet. Dit wat ek en jy ook moet wees. David redeneer, ek sal iets aan my situasie moet doen. En David vergeet waartoe hy eintlik bestem is. Hy vergeet dat hy alreeds as koning gesalf is. Hy is dit nog net nie in praktyk nie. En hy wil opgee, maar God het nie met hom opgegee. En so sal die Here ook met jou en my nooit opgee nie. So as dit jou skuif is, moet jy nie verkeerde skuif maak. Moet nie wegskuif van die Here af. Deuteronomium 31 vers 6 lees ons, wees sterk en volmoed, wees nie bevrees en word nie verskrik vir hulle nie, want dit is die Here jou God wat saam met jou trek, hy sal jou nie begewe of verlaat. Hoeveel keer in die woord van die Here lees vir daardie spesifieke woorde, ek sal jou nie begewe en jou nie verlaat nie. Al dink jy so, al maak jy daardie afleiding, ek sal dit nie doen nie. So ons moet teruggaan na die woord toe, as ons die regte skuif wil maak. In Spreuke 3 vers 5 tot 7 lees ons, vertrou op die Here met jou hele hart en steun nie op jou eie insig nie.
David het in sy verlatenheid en die gevoel van die verlatenheid gehad het hy gesê, hoe lang sal ek in die nacht planne beraam? Hy begin dink, hy begin om goeders te overthink, soos Engels te sê. En het hom al dieper in die gat gevat. Ken hom in al jou weer, dan sal hy jou paaie gelijk maak. Wees nie wys in jou eie oor nie. Vrees die Here, maak die regte skuif. Dit bring ons by die tweede gedagte. David maak een skuif na God. Het is amper asof hy, as mens dit so lees, dat hy bezig was met die skuif in sy kop, en besef het waarheen vat het om. En terwyl hy daarmee bezig is, kom hy tot besinning. En hy doen die regte ding. Hy sê, aanskou toch, verhoor my, Here, my God, verlig my oë, sodat ek nie in die dood inslaap nie. Hy kom agter hierdie ding, vat hom weg van die Here. Hierdie ding vat hom in 'n doodsyn in. Iets het binne in David gebeur. Hy skuif van selfbejammering, skuif hy na God, hy neem sy toevlug na die Here toe. En hy gebruik die woordjie, sê aanskou toch. En as jy mooi kyk na die woordjie in die oorspronklike, aanskou toch, dan beteken dit letterlik, kyk toch gunstig en met groot sorg na my. Here, let op, verleen my gunst, wees my genadig. Sinds al by klagliedere 3 vers 56, waar ons lees, u hoor my stem, verberg u oor nie, vir my ontboezeming, vir my hulp geroep nie, die Here doen dit nie. Wanneer ons daar die woordjie ontboezeming beteken, wanneer ek my hart voor die Here oopmaak, wanneer ek my hart voor hom uitstort en ons kan het maar doen, dis wat David hier doen. En dit was die begin gewees van sy regte skuif, dat ons maar een tydjie voor die Here ons self kan ontboezem voor hom, kan oopmaak voor hom, kan huil voor hom. Dis die begin van ons geneesing. Hy sê in die tweede plek, verlig my oë. Wanneer dinge skeef loop, want ons is baie keer in verlengde tye van swaarkry en teerspoed bevind, dan beïnvloed dit ons uitkyk op die lewe. Dit beïnvloed jou uitkyk in jou self respek, in jou self denke. Almal rondom jou sien jy anders. En jy begin God anders te sien. En jy lewe raak donker. Nou vraag hy vir die Here, verlig my oë. Wat sê hy dan? Hy sê, Here, laat my weer reg kyk. Laat my weer helder sien. Want die donkerte van my omstandighede, waarin ek is, het my omhul, my blind gemaak, my neerslagtig gemaak. Dis wat gebeur as 'n mens in hierdie toestand is. Van selfbejammering en van verwyt, en jy dink God het my vergeet. Wanneer mens te veel na binnen kyk, en as te veel seer binnenkant, dan laat ek jou blind raak vir dit wat jy moet sien, en wat jy veronderstel is om te sien. Dit beïnvloed jou persepsie en jou perspektief op die lewe. Maak oop my oë om te sien wat jy al gedoen het, wat jy nog wil doen en gaan doen. Maak my oë oop, Here, om te sien waarmee jy besig is. David kom tot sy sinne. Hy vra hier vir die Here vir geestelike insig. Dieselfde het gebeur daar in Elisa se tyd in 2 Konings 6 vers 17. Elisa het gebid en gesê, Here, open tog sy oë. Dis die diensknegt wat bevrees geraak het en beangs geraak het, omdat hy gedink het, nou is die nag vir ons. Dat hy kan sien en die Here het die oë van sy dienaar geopen, dat hy kon sien en met eens was die berg vol perde en waans van vuur rondom Elisa. Daar die oomblik toe kry hy geestelike perspektief en hy sien hy is nie alleen nie. Hy sien die Here is met hom en hy is nie alleen die Here nie. Hy het nog menigte saam met hom. Dit wat ons ook nodig het nie. Dis ons skuif vanmôre. Dis ons beurt. Kyk en let op. Here, gee my weer perspektief. Here, gee my weer hemelse perspektief. Geestelike insig op die lewe en alles rondom my waar ek my bevind. Help my, Here, om die groter prentjie raak te sien soos u dit sien. Kan ons nie maar hierdie gesindheid inneem wat ons hiervan lees, Psalm 23 vers 2, wat hy sê, kyk soos die oë van die knegt is op die hand van hulle heer, soos die oë van die diensmaagd is op die hand van haar meester is, so is ons oë op die Here onse God, totdat hy ons genadig is. Hou dit op die Here, totdat die deurbraak kom, totdat die antwoord kom.
Maar die Heere, dis tyd van jou verwag om sekere dinge te gehoorsaam, aandag aan te gee. Dis jou skuif, dan moet jy dit doen. Dis die gedagte van môre wat ek hier met my laat. Dis jou beer, dis jou skuif van môre. Die Heere sê vir ons in Jakobus 4 vers 8, dis dank waar jou skuif van môre lê. Nader tot God en hy sal tot jou nader. Reinig die hande julle sondaars, suiwer die harte julle dubbelhartiges, dis jou en my skuif. Dan sal die Here antwoord. Dawid maak die regte skuif. Hy sê, maar ek, op u goeie tierenheid vertrou ek, my hart sal juig oor u heil. Ek wil sing tot eer van die Here, omdat hy my goed gedoen het. Drie dinge. Sien jy al keer, nou drie dinge wat hy sê, hoe dit voorkom, hy sê, ek vertrou, ek sal juig, ek wil sing. Nou is nie meer Dawid wat so mismoedige, geïrriteerde, ja maar, uitdruk. Dis 'n Dawid wat vol hoop is en vol moed is, wat sê, maar ek sal, hy maak 'n keuse, hy maak 'n voorneme, ek maak die skuif, hy kom weg van sy tentrum na vertroue toe. Sal fokus op die goeie teenheid. Ek sal juig oor die verlossing. Ek wil sing tot die eer, omdat U aan my goed gedoen het. Sien hoe Dawid verander toe hy die skuif maak? En baie keer is daar die skuif net 'n kopskuif wat ons moet maak. Die Heere is goed. 'N toevlug in die dag van benoudheid en hy ken die wat by ons skuil. Ja, Dawid het aanvanklik verkeerd geskuif. Maar hy besin en hy maak reg. En hy beweeg van verwerping na vertroue. Sy klaaglied word 'n loflied. Hy beweeg van bevraagtekening van die Here se teenwoordigheid na 'n lied van bewondering in God se teenwoordigheid. Vraag is, het Dawid sy onmiddellike omstandighede verander toe hy hierdie kopskuif maak? Het Saul opgehou om hom te vervolg toe hy dit doen? Nee. Sy omstandighede, sy situasie het nie verander nie, maar die Dawid binne in die situasie het verander. Dis wat die Here vir ons wil leer. Hy verander. Dis vanmôre jou skuif. Jou skuif is dalk om vanmôre vir Here te sê, Here, ek bely my ongeloof, my vrees, ek bely my gedagtes, ek bely my traagheid om te gehoorsaam. My skuif is, Here, ek kom na U toe. Open my oë, Here. Verander my perspektief op die lewe. Verander my. Sê vir die Here, my voornemers, ek wil sing. Ek gaan U vertrou. Ek sal juig ten spyte van my omstandighede. Jou skuif, jou beer, die Heere wag vir jou en vir my, om hierdie te doen. Moenie wegbeweeg, wegskuif van die Heere, want dat dinge vir jou te veel raak. Wanneer jy met jou gedagte sit en wonder, is die Heere nog met my of nie? Kom antwoord hy. Dis jou skuif, om hier reg te kom. Weg te beweeg van jou gekla en jou omstandighede en begin bid. Beweeg weg van jou verwerping van die woord en kom terug na die woord van die Here. Dis jou skuif. Amen. Kom ons bid saam. Here, baie dankie vir u woord. Dat ons kan leer by Dawid dat ons so dikwels in ons lewens ook hierdie skuif moet maak. Dat U wag dat ons moet beweeg. En dit is baie keer 'n kopskuif, 'n bekering waarop U wag in ons lewens. Om af te sien van sekere dinge, ons rug te draai op sekere dinge en ons heel hartig na U toe te draai. Here, open ons oë dat ons kan sien. Here, tik ons maar partykeer op die skouers so daar in die ry wat ons staan as iemand voor ons nie wil beweeg nie. En Here, kom moedig ons aan deur U Gees. Om ook vir ons te herinner as dit ons beurt is om te skuif. Dankie Here vir u woord. Dankie dat ons na u toe kan kom.
Dank je dat ons kan weet as ons tot u nader, dan skuif u ook. Ons eer u dan voor Heer, en ek bid vir groot genade, en vir bekeringsgenade vir elke persoon, wat op my hierdie woord luister vanmôre. Laat het wees tot verheerliking van u naam. Amen. Van die Seun van die Heer gaan sy vrede, die genade van ons Heer Jesus Christus, die liefde van God die Vader, en die gemeenskap van die Heilige Gees, wees en bly met u elkeen, totdat Jesus weerkom. Amen.